Goeiedag. Vanoggend reën dit so lekker toe ek op pad is werk toe. En ek moet die ruitveers aansit, want die sig is bietjie swak van buite af. Maar soos ek ry en die motor en ek begin warm word, begin ek agterkom dat daar 'n wasemlaagie van binnekant af begin vorm. En toe moes ek die hanteer. Weet jy, en ek besef dat ek baie keer so graag goed wil verander van buite af. Ek wil so graag vinnig resultate hê. Ek dink as ek vir 'n week lank verby die sjokolades in die supermark gaan loop, dat ek op my teikengewig gaan wees. Maar solank as wat ek nie 'n leefstylverandering, 'n verandering van binne oor my denkwyse en my manier van hoe ek dinge uitleef en hanteer, verander nie, is enige verandering net tydelik. En het dit nie regtig 'n langtermyn effek op my lewe nie. En dit laat my nogal dink. Ek moet regtig die Here vra oor die goed wat ek dink ek moet verander, of dit werklik moet verander, en wat er belangrik is en ernstig is. En dan regtig vir die insig en wysheid oor hoe om dit nie net tydelik van buite af te verander nie, maar werklik van binne-in, dat ek as mens kan groei en die persoon kan word wat hy wil hê ek moet wees. Mooi loop.